Goeiedag, dit is vandag 8 Junie. Ons is die week besig met die tema om deel van 'n gemeenskap te wees, beteken om. En vandag fokus ons by om te bid. Ek lees graag vir julle Handelinge 4 vers 24. Toe hulle dit hoor, het hulle almal saam tot God gebid en gesê: Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daar is, gemaak het. Ek wil vandag begin deur vir jou 'n paar vrae te vra. Het jy al hierdie week met jou hemelse Vader gepraat? Was jy dalk te besig om te bid? Het jy genoeg gebid? Was daar 'n oomblik wat jy sui teenwoordig gehad in jou lewe ervaar het die week? Glo jy nog in die krag van gebed? Dit was baie na aan Jesus se hart dat elke gemeente huis van gebed moet wees. Ons lees dan ook duidelik in Matteus 21 vers 13. My huis sal 'n huis van gebed wees. Dit bly steeds een van die grootste uitdagings vir ons as gemeente om wys makkerbite te wees. Baie min gelowiges verstaan die krag van gesamentlike gebed en baie min gelowiges gebruik die geweldige potensiaal van gebed. Kan jy dink wat sal gebeur as 'n pa en 'n ma in hul huis elke dag begin saam bid? As die leierskap van 'n gemeentes en die leierskap van besighede elke week begin saam bid? As gemeentelede eendragtig begin saam bid. Soos 'n mens deur Handelinge lees, kom jy agter dat die gebede 'n integrale deel van die gemeentes in die vroeë kerk was. Ons lees dan van talle voorbeelde waar gelowiges saam was om te bid. Die eerste gemeentelede het gereeld in mekaar se huise bymekaar gekom om te bid. Terwyl die gelowiges saam was op een plek, al wagtene En gebid het is die Heilige Gees uitgestort. Deur gebed het hulle die krag en die leiding van die Heilige Gees ontvang. Deur gebed het mense tot bekering gekom. Omdat hulle volhardend gebid het, kon die eerste gelowiges ook volhard in hulle dienswerk en kon hulle kragtige tekens en wonders doen. Iewers het ek die volgende gelees: 'n Kerk sonder 'n goed georganiseerde gebedsbediening is soos 'n kerk wat beweeg op 'n geestelike tredmal. Met ander woorde, hulle kom nêrens nie. Die Here soek nie ons godsdienstige besig wees nie. Hy wil hê ons moet sy aangesig soek. Ek glo nie ons gemeentes het behoefte aan nog meer en beter preke nie. Self het ons ook nie meer en opwindende liedere in die kerk nodig of beter toerusting om die preke meer interessant te maak nie. Maar wat ons wel nodig het, is dat ons as gemeente eens van God in gehoorsaamheid aan hom sal bid. Meer tyd moet aan gebed as enigiets anders spandeer word. Dit moet die basis wees van waar ons werk. Kom ons bid sal. Here maak ons asseblief 'n biddende gemeente. Amen. Stellenberg gemeente oor grense heen.